Daar is vandag 200.000 poste beskikbaar vir sagteware-ingenieurs en dit is in Suid-Afrika alleen. Ons werk saam met maatskappye en hulle borg ons studente om deur die proses te gaan. I never thought I would be interested in to IT actually, but so far I think I like it. Almal weet ons gaan deur die digitale revolusie, maar almal weet nie regtig wat presies om daaraan te doen nie. En ek het net gesien dat ons het nuwe tipe vaardighede nodig. Mense wat tegnologie kan gebruik om besigheidsprobleme op te los. Ek het 1 jaar BCAT geswat. Die werk wat ons nou doen is omtrent waar ek nou gesit het aan die einde van die eerste jaar. So dit is nou 1 week en dit is ons al klaar by eerste jaar werk gesit. Jy leer baie vinniger hierso, want jy moet jouself leer. Dit is nie iemand wat vir jou goed leer nie. Leer van die begin af hoe om te code. om met C te code. Jy moet leer om te kan leer. Dit gaan nie net oor die taal, die rekenaartaal wat jy ken nie. Dit gaan oor om probleme te kan oplos. Learning then sort of becomes second nature to you in the first year, I'd say, where you're picking up concepts relatively very, very quickly. My main goal is to change Africa, but through IT. I need to do more of researching and coding and solving problems for Africa as a whole. Ek wil graag hê dat oral oor die wêreld as mense dink aan innoverende mense wat kreatief is en wat tegnologie kan gebruik om probleme op te los, dan moet hulle na Suid-Afrika toe kom.